Goeiemiddag. Ek is Lenies Boshoff. Ek het so 8 weke terug met my digitale bemarkingsjourney begin. Ek het die 8ste Mei my webwerf gelaunch en I chose my heart. Ek het besluit hierdie gesig gaan cringy TikTok video's maak en ek gaan sales kry. So ek het nou my papiertjie hier, want ja, ek gaan vir julle gou feitelik sê wat het ek gedoen in 8 weke. Ek het my maand wat 3 weke was en ek het Junie wat 'n volle 4 weke was. Het ek 'n totaal van 16 kliënte gehad. So ek het my besigheid ook gekoop teen $900. Yes, dit is 'n paar rand om mee te begin. Net om gou vir julle in perspektief te sit wat ek gedoen het, is 6de my besigheid gekry, die 8ste my webwerf gelaunch, die 17de Mei toe maak ek my heel eerste $900 sale. Toe van daar af het ek net skoon profijt gemaak. So dit het bietjie gesnowball vir my. Dis hoekom ek dit neergeskryf het, want so ek het 16 kliënte gehad in hierdie 8 weke, as ek dit so kan stel. Ek het 6 $900 sales gehad. 4 $600, 3 $300 en $300. So ek het in 'n totaal $9000 gemaak. So kom ons sê $9000 minus die $900 waarmee ek begin het, die res was alles my profijt. So ek het dit sommer nou uitgewerk op laasweek se datum. Toe was die rand dollar R17.53. So ek het 'n totaal van so 157 000 rand gemaak. Wat sê? Ja. So ek wil vinnig vir julle sê, ek sê dit vir almal wat my bel en wat belangstel. Choose your heart. Ek weet dit is nie maklik om jouself daar uit te sit nie. Wat ek vir jou wil sê, is dit is nou vandag die 6de. Dis die 6de. Sondag die 6de Julie. Ek het alreeds in hierdie maand twee $900 sales gehad. Dis 'n bietjie oor die R31 000. Ek kan nie vir julle begin beskryf wat 'n vryheid dit is om nie te hoef te besluit wat betaal jy hierdie maand nie. Om nie vir jou kinders te hoef te sê sit neer, jy kan dit nie kry nie. Om vir jou man te sê dis oukei, ek gaan nie perdevoer koop. Om vir jou man te sê dis oukei, ek betaal die grootste qualifier vir ons vir die hele jaar, 3 dae. My legacy het dit gebou. En weet julle, met hierdie training wat ons doen, ek dra dit net so oor vir my kinders. Hulle is nou 12 en amper 15 en dit bou aan hulle in entrepreneurskap so goed. Dit maak sulke goeie habits by hulle wakker. Dis wat ek wil hê. Dis hoekom ek hierdie doen. Ek is besig om 'n legacy te bou. So yes, jy gebruik Wi-Fi. Jy betaal jou Wi-Fi. Jy scroll in elk geval op jou foon. Jy kan net sowel betaal word daarvoor. Julle, ek wens net ek kan vir julle oordra dat hierdie risikovry is. Die oomblik as jy jou eerste sale deurgetrek het, dan verdien jy profijt. Dan het jy jou geld teruggemaak. En daar's so baie mense wat sê, "Wat as ek dit nie kan doen nie?" Julle, ek gaan vir jou sleep. Ons wat hier is, ons sleep vir jou. Baie mense sê, "Ag nee, ek kan nie vandag nie." Julle, daar bestaan nie so ding nie, want tot jy nie self weet waarvan jy capable is nie, kan ek jou nie los dat jy moet uitvind by jouself nie. So, gaan terug na jou bemarker toe. Klim weer op die webinar wat ons het in hierdie week wat kom en dan kom kyk jy weer, maak 'n ingeligte besluit en dan van daar af is finansiële vryheid alles in jou hande. Sorry. Ons gaan jou help, ons gaan jou lei, ons gaan vir jou training gee, ons gaan alles doen wat ons kan doen om jou saam te bring, but you have to be willing. Sit jouself daar buite. Choose your heart. Dis harder vir my om net vir my kinders nee te sê die hele tyd. Dis harder vir my om te weet my man werk sy hande stompies en ek kan hom nie help nie, want ek is net nie capable om dit te doen nie. Dis harder vir my om nie te doen wat ek wil doen nie as om cringy TikTok video's te maak en 'n produk wat regtig werk, wat jou ongelooflike skills gee, te bemark. I chose my heart and I'm getting paid for it. Okay, bye.